Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Alberton Lewensentrum. Welkom aan al ons kykers hier by ons erediens. Nou ons is besig om te praat oor Jesus se sewe eerste belangrike woorde na sy opstanding uit die doodheid en voor sy hemelvaart. En vandag gaan ons kyk na daai baie bekende die groot opdrag waar hy die disipels stuur en eintlik wat hy doen is hy sê kom ons word 'n samewerkende span wat die wêreld gaan verander. Op vuurtos daarna gaan kyk. Kom ons staan op en kom ons sing hier saam. nou al 6 weke 7 weke besig met Jesus se uh, se groot woorde van opleiding vir sy disippels voordat hy opvaar hemel toe om om hulle reg te kry, gereed te kry. Nie net hulle nie, om jou en my reg en gereed te kry om die werk te doen hier op aarde. Nou ek sê dit elke week en maar maar kom ons stop net daar. Besef ek en jy hoe groot is hierdie wêreld? Um en en hierdie is nie afbreekend vir enige ander werk wat mense doen nie. Ek bedoel al ons werke maak 'n verskil. Everything you do matters. Daar's 'n slogan in my lewe. Die die elke straat is skoon vir die tannie wat die tol sla, en die, die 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 oom wat die ligte regmaak in ons strate, wat ook everything matters. Maar besef jy Jesus se opdrag? Hoe groot is daai werk? Dis dis 'n werk van lewe en dood, nê? Nee? Nou nou dokters Hulle werk is lewe en dood, maar aardse tydelike lewe en dood. Jesus werk is ewigheidswerk. Dis hemel en hel werk. Dis dis die werk. En ek sê dit nie oor dat my beroep is wat ek dink dit is nie. Dis jou werk, my werk. Ons ons bydra hier op planeet Aarde om mense voor te stel aan die goeie nuus. Die goeie nuus van jou sonde kan vergeef word. Jou sonde Hoef nie meer 'n skuldgevoel of skeiding tussen jou en God te bring nie. Die Vader is lief vir jou, oukei okay vir jou. Um Jesus het gesterf vir jou sonde, jou skuld weg. Jy kan 'n verhouding met die God hê. Daai boodskap is die belangrikste werk in die hele hele lewe. Dit kan jou die enige probleem dra, dit kan jou die enige krisis vat. Dit kan jou vrymaak van enige verslawing. Desie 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 belangrike werk. Nou, die sesde boodskap vandag, sesde woorde van Jesus is daai stuurwoorde. Waar hy vir die disipels sê: "Gaan verkondig nou die boodskap." Kom ons kyk bietjie daarna. Gaan dit vinnig vir jou lees. Johannes 20:21 sê Jesus vir hulle: "Net soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook." Markus 16:15 sê hy: "Toe het hulle beveel: Gaan die hele wêreld in en verkondig die goeie nuus aan almal oral elkeen wat glo en gedoop word sal verlos word maar elkeen wat nie glo nie sal veroordeel word Hierdie is die wonderteken wat die sal beleef wat glo. Hulle sal duivels in my naam uitdryf en hulle sal in 'n nuwe tale praat. Hulle sal slange ongedeerd kan hanteer en as hulle iets giftigs drink sal dit hulle nie affekteer nie. Hulle sal siekes die hande oplê en hulle sal gesond word. En 28, 18, in Matteus 28:18, die baie bekende een, Jesus kom toe nader en sê vir sy disippels: "God het die volle mag oor hemel en aarde aan my toe vertrou. Gaan dan Maak al die nasies my disippels en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Leer hulle om alles te gehoorsaam wat ek aan julle opgedra het en weet verseker ek is vir altyd by julle tot aan die volle einde van die wêreldgeskiedenis. So u is daai opdrag. Jesus stuur jou, Jesus stuur my, Jesus stuur elke gelowige, elke persoon wat die evangelie al aangeneem het in sy lewe en sê hier is my redder verlosser. Jesus stuur jou en sê gaan vertel dit vir die hele wêreld. Wat moet ek en jy vir die hele wêreld vertel? Jesus het gesterf vir ons sonde, hy het die dood oorwin en almal wat aan hom glo kan vir ewig lewe in 'n verhouding met die Vader met die Godheid en ons toekomstige ewige tyd in woninge saam met God in die hemel. So in kortes, dis, dis dis ons geloofsbelydenis. Dis wat ons vir die wêreld moet vertel en Jesus sê Eksel, saam met julle wees wonders en tekens sal gebeur wanneer julle hierdie evangelie boodskappe aan mense verkondig, ek is by julle. Nou, ons almal ken dit, ek het dit vinnig opgesom. Ons almal weet ons moet dit doen, maar is dit die realiteit? Meeste mense wat ek ken, is bang om dit te doen. Die meeste mense wat ek ken, sê dis die kerk se werk, dis die predikant se werk, dis dis evangelisasie of die evangelistes se werk. Die meeste mense wat ek ken, is bang om hierdie tipe gesprekke met hulle vriende, hulle kollegas, hulle familie, die ou wat oor kan op werk, die ou wat in die bakkie saam met hom ry, die ou wat op die plaas saam met hom werk, die mense is bang om hierdie gesprekke met mekaar te hê. En ek het gaan sit en dink, wat is ons vrese? Waarom is ons bang? En ek kon ek kon so vinnig in my kop so drie kry. Die eerste een is ek en jy het nie genoeg wysheid nie. Ons voel altyd iemand gaan my kan vasvra en deesdae is dit moontlik met die internet Enigiemand kan 10 goeie vrae gaan search en as jy begin praat oor Jesus, oor die evangelie, oor sy liefde, woep woep vragies wat jy vra en daar sit jy en sê oeps, ek het nie die antwoord vir hierdie moeilike vrae in die lewe nie. En vinnig word mense vasgevra. So ons voel ons het nie genoeg wysheid nie. Tweedens, ons voel ons het nie die krag nie. Kom ons vertel die evangelie en ons praat oor Jesus en iemand sê net maar kom bid vir my broer of kom bid vir my of kom ons bid vir 'n wonderwerk en sê ons Ons het die krag nie. Ek bedoel, ons kyk na ons land, dis gaals. Soveel mense sterf, soveel mense skei, soveel mense is hartseer, soveel geweld, soveel korrupsie. En ons sê, waar is die krag? Die krag van die evangelie wat mense kan red en vrymaak, genees. Waar is die krag en die wonderwerke? En derdens dink ek is een van ons grootste verskoningsvrese hindernisse is, maar sê nou mense sit 'n vergrootglas op my lewe. sien Ek sê tel vir hulle Jesus het gesterf en red en verlos ons. Hy maak ons vry van sonde en hulle sit 'n vergrootglas op my lewe. Hulle sien hulle my die naweek. Kwaad word, hulle sien my drink, hulle sien my vloek, hulle sien my val vir een van hulle versoeking en as mense 'n vergrootglas op my lewe sit omdat ek die evangelie verkondig, wat gaan hulle sien? En dan gaan ek die hele evangeliese so boodskap op gesmashed het. So ek en jy sit met hindernisse, vrese om die goeie nuus vir die wêreld te gaan vertel. So kom ons gee gou antwoorde daarvoor en hier's my antwoord. Paulus, hulle, Petrus, hulle, die hele kerk vir die afgelope 2000 jaar sit nog met dieselfde vrese en hindernisse as ek en jy. Nog nooit het iemand gevoel dat hy al die wysheid het nie. Nog nooit het iemand gevoel dat hy al die krag het nie. Nog nooit het iemand gevoel ek het antwoorde vir al die vrae of ek kan enige tyd vir enige sieke bid en hy sal altyd gesond word nie. Nog nooit was dit so nie nog noute die mense voorsee eie lewe is uitgesorteer genoeg om die evangelie te verkondig nie. So, kom ons gaan kyk gaan na skrifte. 1 Korintiërs 1:12. Paulus sê hierdie woord, hy sê die Jode wil wondertekens hê om die waarheid van die goeie nuus te bevestig en die Grieke wille vertoon van wysheid hê. Maar ons verkondig die gekruisigde Christus. Vir die Jode is dit skokkend en vir die nie-Jode is dit absolute dwaasheid. Maar vir ons, almal wat deur God geroep is, Jode sowel as Grieke, is die gekruisigde Christus die magtige kragwerking van God en die wonderlike wysheid van God. Weet jy wat sê Paulus hier? Paulus sê mense, die Jode, hulle soek nog altyd wondertekens. Daar's altyd iemand in die vriendekring wat teken soek houe soek, bewyse dat jy reg is. Daar's altyd 'n uniek vriendekring. Hy sê die Grieke soek wysheid. Daar's altyd vriende in die vriendekring op die vuur, om die, die braaivleisvuur, wat met hierdie simpel, hoetie, stupid aanmerkings en vrae kom. Maar as Jesus dit is, as God dat is, en hoekom gebeur dit? Hier sê Paulus, mense daar gaan altyd mense wees wat jou laat voel jy het nie genoeg kennis nie, jy het nie genoeg krag nie. Dit was nog altyd so. Maar ons ons bly die goeie nuus van Jesus verkondig want net een oomblik as jy dit verkondig begin die persoon glo en dit word die krag van God en dit word die wysheid van God en dit verander 'n lewe so of jy die hindernisse het of nie of jy nou hier sit en voel of kyk of sit en sê ja ek het nie al die antwoorde nie die ou by die werk strei altyd in die ou beklei altyd en daar jy, vergeet van daai een of twee vertel die goeie nuus van wat dit Jesus vir jou gedoen. Vertel die goeie nuus van hoe dit jy vrede gekry. Vertel die goeie nuus van hoe dit hy vir jou sonde gesterf. Vertel vir mense hoe het jy 'n verhouding met God begin en hoe dit jou lewe verander het. En die skeptiese en die mense wat mou en ground en al die goed, so wat, daar sal altyd sukkel mee te wees. Maar vertel ek en jy die goeie nuus. Daai daai argument of gevoel wat ek en jy het van ons lewe is nie perfek nie. Daarom kan ons nie praat nie. Paulus skryf daaroor ook aan die Korinten. 2 Korintiërs 4 skryf vir daaroor. Hy sê ons het hierdie boodskap van God het ons in 'n kleipot wat gekraak is. As, as ek dit vir jou moet lees oor, oor wat sê hy sê ons verkondig nie onsself nie maar Jesus Christus as die Here en onsself as julle diensknegte ter wille van Jesus. Is 2 Korintiërs 4 vers 5 want sê hy, laat daar lig skyn uit duisternis. So het hy ook in ons harte 'n lig laat skyn om ons te verlig met die kennis van die heerlikheid van God wat uit die gesig van Jesus Christus straal. En dan sê hy, ons het hierdie skat, hierdie lig wat skyn, egter maar net in gebrekte kleipotte. Al die die alles oortreffende krag kom van God en nie van ons nie. Mense, ons almal het foute. Ons almal het sonde. Ons almal is 'n kleipot wat gekraak is. Maar hier's die woord. Dis juis in jou gekraakheid wat die lig uitkom. Jy sien as jy as die kleipot nie 'n kraak in gehad het nie en die lig het daar binne ingeskyn, het die lig nêrens uitgekom nie. Dis juis in die kraak, is juis in jou brokenis, laas week, dis juis in jou pyn Dit was jous in Jesus se seer, in sy wonde wat hy met sy vriende en die disippels kon connect en vir hulle sê ek ken pyn, ek ken seer. En dis in hierdie gebrokenheid wat ons die beste die evangelie verkondig. So, ek wil dit terugtrek nou nou saamvat vir jou. Hier's die hier's die waarheid van die storie. Ek en jy voel onvrymoedig om met enige iemand oor Jesus te praat want hulle gaan ons vasvra of verset nie genoeg krag nie of hulle gaan 'n vergrootglas op ons lewe sit of 'n kamera in ons huis sit of ons afneem op 'n selfoon of wat ook al en dan gaan hulle sê ja maar kyk jy doen ook sonde ja maar kyk jy's nie so perfek nie en dit en al hierdie goed laat jou en my stil bly om die evangelie te verkondig en hier kom die antwoord ons verkondig nie onsself nie ons sê moenie die kamera op my sit nie sit die kamera op Jesus On sê ja, ek sê gebroke mens. Ek is 'n kleipot. Ek ek maak foute. Ek verloor my hê meer en ek wil nie. Ek sê dom goed van 'n kansel af, selfs as ek voorberei sê ek stupid goed baie keer. Ek maak foute, jy maak foute. Ek het versoekings, jy het versoekings. So moenie na my kyk hê. Kyk na my krake. Kyk na myself my foute en in die middel van my krake en my foute, wat gaan jy sien? Dat Jesus het vir my in my sonde gesterf. En Jesus het vir jou en jou sonde gesterf. En daai goed wat ons noem die skeiding bring tussen jou en God, die sonde, die skuldgevul, die tekortkominge, die foute, daai daai goed wat jou en my juis laat diskwalifiseer. Dis juis ons boodskap. Dis waarvoor Jesus gesterf het. En nou sê hy vir sy disippels: Gaan die hele wêreld te Han vertel dit vir almal, oral waar jy hulle gaan. Wat moet ons vertel? Dat Jesus het gesterf vir die krake. Jesus het gesterf vir jou foute, jou tekortkominge. Dit wat Jesus het vir jou slim planne en redenasies gesterf, dit wat jous jou weghou van God af. Jesus het vir dit gesterf. Die antwoorde wat jy nie kry nie. Die plekke waar jy die predikante vasgevra het, die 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 argumente wat jy het oor kerke en geld en sonde en en stryierei in die kerk al hierdie issues wat jy juis dink jou weghou van God skryf dit neer dis juis vir dit waarvoor Jesus gesterf het en hy het die prys betaal en as jy dit alles vir hom gee en sê Here eet jy gesterf. Geen predikant kan my antwoord. Geen mens kan maar. Geen mens is goed genoeg nie. Geen mens is 100% geen mens is heilig, geen mens is volmaak nie. Jy's 100% reg. Wie is dit? Dis net Jesus. En dis wat Jesus sê. Gaan verkondig aan die hele wêreld dat ek het gesterf en dat ek uit die dood het opgestaan en dat ek die mensdom lief het en nie aree toe gekom het om die mensdom te veroordeel nie maar elkeen te red wat in my glo vir elkeen kalmte te gee vir elkeen vrede te gee vir elkeen 'n verhouding te gee met die godheid dis wat ek kom doen het en ek en jy wanneer raak jy dit kinderlik glo en wanneer ek en jy dit kinderlik begin verkondig weet jy wat se verskil maak dit wanneer ons nie meer oor onsself en ons foute en ons tekort kom en worry en hang op se dit ons gee dit vir Jesus en ons sien ons kraak vir Jesus en ons verkondig 'n vrye boodskap dis van die wêreld begin te verander. So, die vraag wat ek en jy moet vra is wat hou jou weg? Wat hou jou weg van om mense te vertel Jesus is die Here? Wat hou jou weg? Wat, wat keer jou? Watter vrees, watter hindernis, watter gebrek hou jou weg? Ek het agtergekom dat die duiwel kan vir my honderde verskonings gee. Hoekom ek nie agter hierdie kansel moet staan nie. Ek het al honderde reëls hoekom ek eerder 'n ander beroep moet volg en ander nog iets moet doen of wat ook al. En nou elke keer as ek terugkom, kom ek agter, maar weet jy ek staan hier en ek verkondig nie myself nie. Wat ek wel verkondig is wat met myself al gebeur het. En dis waarom ek wil afsluit. Wat met my gebeur het, kan jy nooit wegvat nie. Jy sien, jy kom met my strei oor wat in die Bybel staan. Jy kom met my strei oor mense se opinies en wat mense sê. Maar jy kan nie met my stry oor wat met my gebeur het nie. Wat het met my gebeur? Ek ek het probeer reg leef, goed leef, mooi leef, my maal beïndruk, al hierdie klas van goed as tiener en ek kon nie. Ek kon dit nie. Ek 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 het sonde gedoen op sonde op sonde op sonde. My verhoudings met almal was geshatter in my lewe. En en alles het agteruit gegaan in my akademiee, my vriendekring, alles het agteruit gaan. En toe eendag toe hoor ek die evangelie dat hou probeer om alles uit te sorteer hou probeer antwoord hou probeer almal te beïndruk hou probeer die favourite te wees Jesus is wonder en ek snap die evangelie en Jesus kom in my harte en daar kom vrede in my binneste en en daar kom 'n vergifnis oor my en daar kom 'n absolute wete dat niks my kan skeu van die liefde van die Here nie Ek is oukei okay met God nie oor wat ek doen nie oor wat Jesus doen en hy kom verander my lewe as 'n 14-jarige stoute tienerkind. Dis wat met my gebeur het. Jy kan nie met my stry nie. Jy was nie daar nie. Jy het nie gesien nie. Jy ken my nie. So ek vertel vir jou wat met my gebeur het. En wat met my gebeur het. Jesus het gesterf vir my sonde en dit het my hele lewe verander. Nou, die rede waarom ek dit so vir jou sê is niemand kan met jou stry wat met jou gebeur het. Nie. So waar het jy Jesus aangeneem? Waar het jy vrede gekry? Waar het jy ontdek dat hy is die weg, die waarheid en die lewe? Vertel net dit vir mense. Deel net die vrede wat hy vir jou gee. En jy sal agterkom die evangelie red nog steeds mense. Jy sal agterkom duisende kom tot bekeering oor wie Jesus is en wat hy doen. Ek en jy moet net die storie van Jesus en sy liefde, sy kruis en sy opstanding vertel. En hy red mense. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Ons staan op die lewe, jyig kan wees word en waarom verdwaal in die lewe. God is by jou, hy maak Jesus lig wat skyn in die wêreld. Ek wil nou saam met mense bid. Wat sê Anders, eerstens ek wil glo in Jesus en tweedens ek wil vir mense vertel van Jesus. Dis die goeie nuus. Hy het my kom red en verlos. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U vir elke persoon in hierdie hele wêreld gesterf het. Vir almal se sonde, vir almal se skuldgevoel, vir almal wat voel daar's skeiding tussen hulle en die Godheid het gekom dat daar er vrede in elke mens se hart kan wees. Die wete dat niks my kan skei van die liefde van die Here nie. Dankie daarvoor, Jesus. Here help ons om hierdie boodskap te verkondig met ons lewe, met ons stories, met ons lag, met ons hartseer, met ons krake wat ons vertel hoe dit Jesus my lewe kom verander. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.